Dit is deesdae hoogmode om alles in een skoot te verfilm of om 'n hele storie op een plek te laat afspeel. Drop speel hoofsaaklik in 'n restaurant af. 'n Meisie gaan op 'n blindemol afspraak. Dan kry sy dreigende WhatsApps van iemand in die restaurant. Maar wie? Eers plaas die regisseur jou in Drop in 'n gemaksone. 'n Pragtige restaurant, mooi mense, heerlike kos. Maar skielik verander elke kliënt in 'n verdagte, want koelbloedige boodskappe op haar selfoon skok die vrou wat wag vir haar afspraak. Hy daag laat op. Hoekom? En dit lyk of botter nie in sy mond kan smelt nie. Die ander kliënte het almal hul eie agendas, maar die skrywer laat jou oor elkeen wonder. Drop is slim. Kyk of jy die WhatsApp-terroris kan uitvang. Drop, nou in teaters. Hoe resenseer 'n mens 'n working man? Om die waarheid te sê, hoe resenseer jy enigiets met die skuurpotstem Jason Statham daarin? Want al sy stories is dieselfde. En jy weet dat hy teen 100 mense gaan beklei en sonder 'n skrapie daar gaan uitstap. Vergelyk die realistiese Warfare met A Working Man. Warfare is sonder glans of superhelde, want alles speel hoofsaaklik in een gebou af. In A Working Man is alles voorspelbaar. 'n Konstruksiewerker wil net 'n goeie pa wees, maar as 'n meisie ontvoer word, moet hierdie gewelddadige agent weer die wapen opneem. Natuurlik is daar gevegte wat gekoreografeer is vir 'n kamera waarin Statham elke keer die botoon voer. Maar as veilige aksiekapriolle jou idee van vermaak is, is A Working Man seker vir jou. Nou in teaters. Jy kan hierdie resensies op Ontbytsake se webtuiste lees. Volgende keer die verradderlike The Abattoir, asook 'n ware misdaaddokkie, Great African Crimes. Ek groet tot dan.